Goedemorgen, welkom hier bij Farmboek. Oké, ek is hier by die manne van Starra. Frankie gaan bietjie met ons gesels en hulle het hulle strooiers hier na die Mareesburg skou toe gebring. So hy gaan ons vir ons 'n bietjie vinnige oorsig gee en kom ons luister na wat het hy te sê. Frankie, goeiemôre, lekker dinge. Nee, lekker reënerig vandag hierso. Ja, nee, so 'n bietjie koelerig. Frankie sê vir my, wie laat die mense dan nie weet nie waar kom Starra vandaan? Starra is 'n Braziliaanse produk. Dit kom van Brazilië af. Starra het 'n groot fabriek, 110 hektaar onder dak. Daar werk so 2,500 mense in Starra. Starra giet hulle eie yster, hulle bou hulle eie booms, hulle bou hulle eie strooiers. So ja. So, en hoe lank is hulle nou al in die mark? Dit is mos maar belangrik ervaring. Daar's nie 'n vervanging vir ervaring nie. In Suid-Afrika is ons wat Kempston is, doen hulle al 5 jaar. Daar was mense wat vroeër dit ingebring het. En Starra self is ek dink 20, 25 jaar al in die gang met die goeder. So die manne ken, hulle weet waarvan hulle praat. Hulle doen dit nie van gister af. Okay, dus ek sê, soos vir my, is dit ook julle eerste keer by die Mareesburg skou. So julle het ook nou so paar goedjies saamgebring om die manne julle bekend te stel. Kom ons kyk so 'n bietjie na hierdie. Julle het hier so klein strooiertjie hierso. Is dan nie julle grootste item nie, ons gaan nou na die groteres gaan. Waarna kyk ek hierso? Hierdie is ons Tornado 1300. Wat hom, hy ook maar sy skottels wat jy stel, hy kan tot 36 meter strooi. Dit hang af natuurlik van jou grootte van jou korrels en jou gewig. Okay. Wat die masjien het aan die ander kant hier sien, hy baie maklik om te kalibreer. Ek hierdie kant ek hierdie kant toe vat. Ek kan kalibreer. Yes. Ons het 'n hidroliese hek wat hom toemaak en hy maak met 'n spring oop. Okay, ons oor haas ons spring, ja. Die spring hou hom oop, die hidroliese hek maak hom toe. So dis 'n gewone normale strooier. Plain mechanical strooier. Okay, yes. Maklik eenvoudig, niks moeiliks aan hom nie en hy gaan teen nou ook lekker lang hou. Hy kan 1300, hy kan so 1.3 ton vat. 1.3 ton. Ja. Okay, dis nie baie nie. Kan anders het sy groter boetie hierso? Ja, sy groter broer, dis die Twister 1500. Goed. Jy sal sien hy het nie 'n spring wat hom oop en toe maak nie, maar hy het wel hidroliese hekke wat oop en toe uit jou trekker uit met jou remote oopmaak en toe maak soos jy hom wil hê. Okay. Hy kan ook as jy hierdie kant toe kyk, sy skottels, hy kan ook tot 36 meter strooi, van 24 tot 36 meter strooi. Ook baie maklik om die skottel af te haal, jy maak hom net daar los om te kalibreer. Dit maak het baie makliker om die kalibrasie goed te doen. Okay. Sorry, nou hierdie is meganiese enetjie. Jy is die meganiese enetjie. Okay. Jy kry hierdie ene ook met 'n topper, dit is die skerm van Starra self en sy GPS. Met wat dan gebeur is, hy kry twee elektriese motors saam. Hoe vinniger as jy ry, maak jou motors oop. As jy stadiger ry, maak jy motors toe. As jy stop die motors en hy sny outomaties af. So jy het nooit die probleem wat die man wat die trekker ry, vergeet om die hekkies toe te maak en jy strooi op 'n deel baie nie. Okay, gooi nie, gooi sulke hoop in neer nie. Gooi hoop in neer. So as jy, kom ons sê, jy strooi in jou land, jou drywer ry vinniger, stadiger, met die elektriese IPS systeem, wat ons het met die presisie, is dit nie 'n probleem nie. So vinniger, stadiger jy ry, hy pas dit self aan. Okay. En dan as jy hom gekalibreer op jou produkte, om kom ons sê van kilogramme te verander, van 100, 150 of 200 kilogram, verander jy in jou cap op jou skerm, jy verander dit, en dis onmiddellik, hy sal jou waarsku sodra jou spoed nie reg is nie, of iets, jy ry te vinnig of te stadig, sal hy vir jou sê, hoorie, jy kry 'n hoë ryd of 'n lae ryd, so hy varieer hom, ja. Okay, dan ons die grootste na agter. Dit ons hier so kyk. Hier is ons okay, hierdie ene kan 1500 kg vat. Okay. Hierdie is ons 5500. Okay. Hy werk op presies dieselfde prinsip as ons 1500 disks met jou elektriese motortjies. Dis nou waarvan ons nou gepraat het. Ja, die variable is hy kom jou kalibrasie met jou computerboksie. Kry ook jou skerm in jou cap met Starra se receiver, GPS alles. So hy werk op jou GPS. Hoe vinniger jy ry en jou GPS sê vir hom jy ry soveel, dis die spoed, dit pas hy aan met die gestrooi ry. Okay, hierdie een se naam is die ook 'n Twister 5500. Ja. En hoeveel vat hy? 5500 kg, ja. So wat is dit? Ja. Okay, en hierdie boks, wat is ek kan ek hierdie een meganies kry of is hy ons het hom op die oomblik net in as net as die presisie. Ja, presisie. Okay, dit is fantasties. Frankie, baie dankie vir die gesels. Ons sal welke later keer weer praat en dan geniet die res van die skou. Ja, baie dankie. Lekker dag. Gedra vir jou. Ek probeer. Goed mense, daar uit hulle dit. Dit is Frankie hier van Starra en Kempston Agri. Kom gesels rus met die manne en kom ek hoor wat hulle het en wat hulle vir jou kan doen.
Tot de volgende keer. Tot ziens.